Het aangekondig dat twee van sy vlaggenskipdramas, House of Zwide en Kelders van Geheime, tot 'n einde sal kom terwyl die kanaal voorberei om nuwe programme bekend te stel. House of Zwide sal sy laaste episode op 26 Junie 2026 uitsaai, wat 'n vyf-seisoenloopbaan afsluit wat gefokus het op die opkoms en spanning binne 'n magtige modedinastie. Die reeks het een van die kanaal se mees herkenbare handelsmerke geword, met 'n loyale aanhang opgebou en die plaaslike modebedryf in die hart van primetime verhaalkuns geplaas. Die program, vervaardig deur Bom Productions, het gehelp om verskeie toneelspelloopbane te lanseer en te bevorder, terwyl dit temas soos ambisie, nalatenskap en veerkragtigheid verken het teen 'n agtergrond van glans en mededinging. Die Afrikaanse telenovela Kelders van Geheime sal 2 maande later afsluit, met sy finale episode geskeduleer vir 28 Augustus 2026. Vervaardig deur Films en Videovision Entertainment, het die reeks kykers ingetrek in 'n wêreld van familiegeheime, verraad en verlossing. Die drama het onlangs agt nominasies by die 19de SA Film en Television Awards ontvang, wat sy kritiese erkenning binne die bedryf beklemtoon. In 'n verklaring Donderdag het die uitsaaier gesê dat albei reekse met duidelike narratiewe boë bedink is en dat die afsluiting daarvan op hul kreatiewe hoogtepunte sy verbintenis tot kwaliteit verhaalkuns weerspieël. Om hulle op hul kreatiewe hoogtepunte af te sluit, eerder as om hulle verder as hul bedoelde bo te rek, weerspieël het se verbintenis tot kwaliteit verhaalkuns en respek vir sy gehore, het die kanaal gesê. TV het die rolverdelings, spanne, skrywers en produksievennote bedank vir die lewe gee aan die programme, sowel as die kykers wat hulle oor die jare ondersteun het. Die uitsaaier het gesê dat die afloop die sluiting van twee gewilde televisiewêrelde merk en die begin van 'n nuwe hoofstuk in sy dramalys.